In die sportnuus gaan ons na die rugbyveld. Dit is 'n afrigter van die Springbok rugby span, Rassie Erasmus, het sy span aangekondig vir Saterdag se toets teen Wallis in Cardiff. Baie sterk span steeds. Daar is omtrent 13 spelers wat nie beskikbaar is nie, maar as mens na die span kyk op papier, kan mens amper sien waar daar spelers is wat nie kan speel nie. Dit is Siya Kolisi wat nog steeds by die span is. Hy is die kaptein van die span en 'n sterk lostrio wat hy vorm saam met Franco Mostert op flank wat Pieter-Steph du Toit vervang, maar Jasper Wiese is nog steeds die agste man. Dan ook 'n 50-tal van wedstryde vir Cobus Reinach. Hy gaan op die reservebank wees as hy opkom, gaan hy sy 50ste toets vir die Springbokke speel. Sacha Feinberg-Mngomezulu gaan die loskakel wees en sy skrumskakel is Morne van den Berg van die Leeu's. Onder die voorspelers vinnig, dis 'n baie sterk vooruit. Dit is die Bulls se vooruit. Dit is Steenkamp, Grobler op hakker en dan Wilco Louw wat die vaskop gaan wees, die slotpaar Ruan Nortje ook van die Bulls en dan Jean Kleyn wat by Munster speel. In die agterlyn is dit twee groot manne wat op senter gaan speel. Dit is Andre Esterhuizen wat op 12 speel en Damian de Allende skuif uit na nommer 13 toe en die twee lekker vleuels, dit is Canan Moodie en Ethan Hooker op die vleuels en dan is dit Damian Willemse op nommer 15 op heel agter. So 'n sterk span op die voorspelers, ook hele paar sterk reserves wat gaan opkom, onder andere Kwagga Smit en ook Ben Jason Dixon en dan is van Staden, Marco van Staden ook op die reservebank. So ek sê is 'n 7-1 opdeling onder die voorspelers of op die reserves tussen die voorspelers en die agterspelers. Baie sterk span wat geskies is teen Wallis en dit is 'n afskoptyd van 5:10. Dit is Namibiese tyd, Saterdag. Dit is dan die Springbokke teen Wallis. Dit is sportnuus in die Tollo.